Die December uitgawe is die fenomenale actrice Cindy Swanepoel wat volgende jaar te sien gaan wees in belade vir 'n enkeling en ook Proestraat om haar paard te noem. Maar ook is sy die mens wat my geleer het dat twee dromers is beter as een. En in die warrelwind van roem bly sy mens wees en dit is vir my spesiaal en dit is hoekom sy ook op die uitgawe se voorblad is. Shoot te maak gebeur verg min slaap, baie navorsing en baie kreatiewe denke. Maar ook wat 'n kardinale rol speel met elke uitgawe is natuurlik die kreatiewe span wat hulle stempel afdruk. En ook hulle idees en almal sit saam om 'n eindproduk te vorm en die woorde by die visuele te sit. Die kreatiewe span vir hierdie spesifieke uitgawe is Follikulêr Atelier in Rukaika in Pretoria en ook Tuise Company wat deel vorm van die agter die skerms produksie. So almal kan opstel wees die dag van 'n high fashion voorblad fotosessie en sien wat ingaan oor dit. So die mense kan op Pols Magazine se Facebookblad gaan vir 'n gratis kopie en dan ook net die video sien en wat aangaan en die dag saam met ons geniet.